Pootstories met Iwet. Goeiemôre my pootvriende. Vandag wil ek met een en elke kat eienaar praat. Almal wat katte het, veral baba katjies, jong katjies. Vandag wil ek met julle gesels oor 'n baie baie ernstige ding. Ons noem dit panleukopenia. OK, dis die mediese woord, is 'n groot woord sommer vir ons om te verstaan. Dis katparvo. Dis nie presies dieselfde soos die hondeparvo katgriep nie. Hierdie is die feline parvo of die katparvo. OK. Laat ek julle vertel hoe werk dit. Dit is 'n virus. 'n Virus wat die wit bloedselletjies in die kat se liggaam aanval. Nou almal weet wat is die wit bloedselle se doel in die liggaam? Dit is soos soldaatjies. So dit beskerm die liggaampie teen virusse en vreemde goedjies wat die liggaam aanval. So dit gaan dadelik maak gesond, beklei, wat ook al. Nou hierdie parvo virus vernietig die wit bloedselle. En dan beteken dit jou kat se immuunstelseltjie is af en hy kan homself nie beskerm nie. Dit val meeste van die tyd hulle darmpies aan, hulle ingewande, hulle longe of hulle beenmerg. Nou in die beenmerg is dit waar daar nuwe wit bloedselle vervaardig word. So dis waar hy nou gaan aanval en dan vernietig hy al daai nuwe selle. En hy hou van nuwe selletjies wat moet ontwikkel. So dis hoekom dit gewoonlik in jong katjies voorkom. So asseblief, gelukkig is daar goeie nuus. Ons kan ons katte inent daarteen. Baie baie belangrik julle, sommer vandag vind uit of jou kat beskerm is teen al hierdie goed. Hulle word deur 3 siektes ingeënt. Die een is nou die parvo wat ons nou van praat. Die tweede een is die calicivirus. Dit is daai wat die tandvleise so ontsteek word en hulle sukkel om te eet. Dit is vir baie seer. En dan die derde een is nou vir lugweginfeksie, hoë sniffels soos ons dit ken. OK. So asseblief julle, kom vaccinate julle katte. Hier by ons is dit R250. Bitter bitter belangrik vir alles te klein katjie is. Katjie moet eers op 6 weke ingeënt word, dan op 10 weke en dan op 14 weke om seker te maak hulle is beskerm. Moenie dink omdat jou kat in die huis bly, gaan nooit buite toe. Hy's veilig nie. Nee, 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 dis nie waar nie. Die virus kan opgetel word deur jou wat iewers te loop, kom op jou voete, op jou skoene, voete, kom op jou skoene, op jou klere, op jou hande of enige plek kan jy dit optel. Hulle het 'n 100ste van 'n milligram van daai virus nodig om jou kat aan te steek en dis hoogs aansteeklik. So hier's baie gevalle in Secunda ons en Standerton kliënte wat ons sien. So julle asseblief, dit is soos 'n uitbreek hierso. Ons het nou 2 gevalle nou in die hospitaal oor die naweek gekry en dan gaan nou vir julle videoetjies aansit. Die enetjie gaan gelukkig huis toe. So hoe gouer jy die inbring en laat dokter asseblief dadelik jou katjie kan behandel, hoe groter is die kans om vir oorlewing. Veral baba katjies. Julle asseblief, dis bitter bitter belangrik. So moenie wag nie. Simptome kry van diarree, braking, swak, beweeg nie, lê net, koors, wil nie eet nie. Asseblief julle moenie speel met dit nie. Bring jou katjie in. Laat ons hulle asseblief inent teen hierdie vieslike virus wat daar buite is. Alright, en dan wil ek julle vertel van Tucker. Tucker is mos daai hondjie wat sy hele onderlyf verpletter was. Hy het nou mos al twee kante van sy pelvis, sy heup, kop is af gewees, afgehaal, sy been was gebreek. Ek gaan vir julle 'n kort videoetjie aansit waar hy gister self gestaan het. Dis ongelooflik. Dokter is baie in sy noppie, so gou na sy 5 operasies. So ja, hy herstel verskriklik mooi, verskriklik vinnig. So ons is baie baie bly daaroor. OK julle, kom kuier vir my in die wetshop vandag. Dis 'n lieflike dag, dis nie so koud buite nie. Ek dink dit gaan 'n heerlike dag wees. Kom kyk wat het ek alles hierso. Enige ding wat jy wil hê vir jou diere is hierso beskikbaar by my teen baie goeie pryse. En as jy iets wil hê wat ek vir jou moet koerier, met liefde. OK julle, onthou, elke poot het 'n storie. En elke storie verdien hoop. Totsiens.